Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking hier op 'n maandagoggend. Nou die nuwe jaar het al begin en ek glo jy voel hom al so bietjie aan jou lyf, die nuwe routines wat weer ingeskop het. Nou ons is hierdie week besig met Efesiërs. Efesiërs 2 vanaf vers 8 af tot en met vers 15. Ons gaan bietjie langer in gedeeltes en perikope bly om regtig die diepte van die woord in ons lewens te ervaar. Ons praat oor geloof, dat God verlang van my en jou om te glo. Kom ons lees van die geskenk van geloof. Efesiërs 2 vers 8 sê, dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. Ons het gister gekyk hoe jy moet glo. Dis wat God van jou en my verwag, soos Abraham. Glo teen alles, dat God goed is, dat God regverdig is, dat God net die beste vir jou wil hê. En baie mense sê dan, maar ek sukkel om te glo. As ek na omstandighede kyk, dan sukkel ek om te glo in God se goedheid. Die disippels het by Jesus gekom en gesê, kom ons ongeloof tegemoet. En dan verduidelik Jesus vir hulle, geloof is 'n genade geskenk. So selfs al verwag God van jou en my om te glo, kom hy nog steeds ons ongeloof tegemoet. Hy kom nog steeds en hy gee vir jou krag en vermoë om teen alles, alle slegte eienskappe, teen alles wat jy sien in omstandighede, alles wat in ons land om ons gebeur, hy kom nog steeds en hy sê, al verwag ek dat jy moet glo, gaan ek jou nog steeds help met jou ongeloof. Dis iets van die grootheid, die genade van God, dat hy kom jou swakhede tegemoet. En geloof is 'n genade geskenk. Met ander woorde, dis iets van geloof begin by God, wat die eerste saaikie plant, die eerste rigting aangee, die eerste goedheid openbaar. En dan kan ek en jy werk aan groei in ons geloof. Maar geloof begin by God. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat geloof 'n genade geskenk is. Dankie dat alles begin by U. U is die eerste een wat na ons uitreik. U is die eerste een wat vir ons help met ons ongeloof. U is die een wat kom met genade in ons lewens in. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.